tyd 'n preek gedoen oor die sewe kruiswoorde van Jesus en ek het al gepraat oor die sewe bloedoffers van Jesus. En dis nogal interessant die getal 7, dat daar 7 kruiswoorde was. En ek wil vanaand weer praat oor die 7 kruiswoorde, maar ek wil bietjie oor 'n ander perspektief daarvan praat. Ek wil eintlik vanaand se titel gee basies stof tot nadenke van die woord van die kruis of die woorde van die kruis. Bietjie stof tot nadenke van die woorde van die kruis. Bietjie gaan kyk na wat Jesus in die kruis gesê het, maar het is 'n bietjie verder vat. Is 'n bietjie gaan kyk maar hoe is dit vir my en van jou op toepassing vandag? As ek bietjie gaan nadink oor wat Jesus daar gesê het en gedoen het en bedoel het, wat sê hy eintlik vir jou? Wat is 'n boodskap wat hy vir my en vir jou nalaat? En Jesus het hierdie, nou vir die mense wat nie vir weet wat is die woorde van die kruis, die 7 kruiswoorde nie. Dis wat ons gemeente op Arend is, kruiswoord gemeente, dis die woord van die kruis, kruiswoord en dan Jesus se woorde aan die kruis, dis waar die naam vandaan kom. Want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die verlore gaan, vir ons wie gered word, is dit die krag van God. Jesus het 7 sinne gespreek, terwyl hy aan die kruis gehang het. En dit was vir hom bitter moeilik gewees om hierdie 7 woorde te spreek, of hy 7 sinne, ons noem het die 7 kruiswoorde, is eigenlijk 7 kruissinne, maar ons noem het maar net die woorde van die kruis, die 7 kruiswoorde. Dit moes bitter moeilik gewees het vir Jesus om hierdie woorde te spreek. Want as jy verstaan het hoe, as jy gaan kyk na 'n geeseling, hoe Jesus gegeesel was, as jy gaan kyk na die manier hoe 'n kruisiging gewerk het, as jy gekyk het na waardeur hy alles gegaan het, in aanloop tot en met die kruisiging, wil ek vir jou sê, was dit feitelik amper onmoontlik vir Jesus om eintlik te kon praat. Dit is eintlik verbasend dat hy wel kon praat. Maar het sou bitter moeilik gewees het vir hom om te praat. Daarom was die sinne kort en het was kort en kragtig. Hy het sy woorde spaarsame gebruik in die sin van om te spreek wat nodig is. Want jy sien op daai stadium sou hulle hom gehang het, hulle sou hom gegeesel het eerstens, sou hulle sy liggaam so verbrysel het. Die Bybel sê hy is onherkenbaar geslaan. Dat hulle, as jy hom sou gesien het, sou jy nie gedink het, dit is hy nie. Kyk, onthou, 'n geeseling was nie net 'n sweepie nie. Dit was een van die brutaalste strawwe gewees wat 'n mens kon beleef. En gewoonlik het mense nie 'n geeseling oorleef nie. Gewoonlik sou daai persoon gesterf het as gevolg van al die wonde wat hulle gekry het. Want hulle sou die prisonier 39 houe gegee het. Hulle het om 39 gegee, want hulle het geglo as hulle nog een keer gee dat hy 40 kry, dan is hy dood. Hulle het hom letterlik geslaan tot op die randjie van die dood. Nog een hou en hy sou dood wees. Dit sê vir jou al klaar. Maar daai geeseling was nie net soos net slaan soos met 'n rottang of met 'n beld nie. 'n Geesel was 'n sweep gewees waar daar rieme, leerrieme vasgemaak was en op die punte. En reg deur die sweep sou hulle bene en klippe en eisters en glas en allerlei goeders vasgemaak het. En wanneer daai geesel die persoon sou tref, sou daai goed letterlik, en dit is nie klein goedjies nie, hulle het massiewe goed aan daai ding vasgemaak. Sou daai goed met hulle sou met force, daai Romein het nie gespeel met jou nie. Hulle het jou nie getap nie. Hulle sou jou met mening slaan. En as daai hou jou tref, het daai goed binne in jou ingekloof. En dan het hulle hom nie saggies uitgehaal nie, hulle sou daai ding uitgeruk het. Nou kan jy vir jouself dink as daai ding in jou inkloof en hulle ruk hom uit. Wat 'n skade rig daai ding aan in jou liggaam? Hy het 39 skou gehad en die Romeine het daai kuns van geeseling vervolmaak. Hulle het spesiale soldate gehad wat opgelei was om te geesel. Daai persoon, daai soldaat of daai soldate wat die geeseling sou doen, sou nooit 'n persoon 2 keer op dieselfde plek geslaan het nie. Hulle het seker gemaak om die maksimum pyn toe te gee of toe te dien. Hulle het jou letterlik van kop tot tone geslaan. Deur jou gesig, oor jou bors. Hulle het nie 'n saak waar hulle jou slaan nie, maar hulle sou hom nie op dieselfde plek geslaan het nie. En dan kan jy vir jouself dink op areas op jou liggaam waar daar nog harde vleis is, as ek dit so kan noem. Soos jou arms en goeders.
Hy kan oop kloof, maar dink in die areas waar dit sagte vleis is. Soos hier oor jou maag, hier oor jou rug. Dan het daai goed so diep oop gekloof, dat hulle jou organe sou kon sien. Ek wil vir julle 'n illustrasie gee, waardeur het Jesus gegaan vir my en vir jou. En wat het hy, nadat hy hom gegeesel het, wat het hulle met hom gedoen? Dink vir jouself, hoe moes dit gelyk het, die plek waar hy gegeesel was. Jy dink vir jouself, jy sny jou vinger met 'n mes of met 'n ietsie, dan bloei jy soos 'n stoetvark. Kan jy vir jouself dink, hoeveel bloed het hy verloor deur so geeseling van 39 houe? Hoe sou die area gelyk het waar hy was? Ek kan dit nie vir jou in woorde beskryf nie. Kan jy vir jouself dink die pyn wat hy moes beleef, die skok waarin sy liggaam was? Dink vir jouself as jy bietjie seer kry, jou skok waarin jy gaan, waarin jou liggaam gaan. Hy's uitmekaar uit gekloof. Dan het hulle gekom en hulle het 'n kleed oor hom gegooi. 'n Doringkroon op sy kop gesit nadat hy so gegeesel was. As jy hulle gesien het hoe lyk daai krone, ek gaan probeer om vir my een in te voer van daai kant af. Dat ek vir julle wys hoe lyk daai ding. Jy ken 'n kameeldoring in Suid-Afrika. Daai lang sulke dorings. Dink vir jouself, hulle het hom op sy kop gesit nie. Hulle het hom ingedruk, ingeforceer. Daai ding sou in sy kop insteek nadat hy so gegeesel was. Wat gebeur met daai kleed in daai hitte? En daai goed met die bloed. Daai bloed sou stol, sou klipharde rowe gemaak het. Dink vir jouself as jy 'n lappie oor sit op 'n plek wat erg gesny was, of 'n stukkie wat, daai word klip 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 hard van die bloed. Wat gebeur as jy daai lappie afhaal? Daai roof kom af. Nou kan jy vir jouself dink. Hulle bring hom tot by die kruis. Hulle haal nie daai kleed af nie. Hulle ruk daai kleed van sy liggaam af. Elke iedere wond word oopgeruk. Daarna sal hom by kruis vasmaak. En hulle sou die spykers deur sy hande en sy voete kap, gewoonlik by die voete, onder, agter by die enkel. Hoekom? Dit is waar die senuweepunte by mekaar kom by daai seëning. Hulle sal hom deur daai senuweepunte slaan om maksimum pyn te veroorsaak. Kan jy vir jouself al klaar indink? Wanneer daai ek wil vir jou dit illustreer, ek weet ek maak dit, ek wil hê jy moet verstaan vanaand iets. Ek weet dit is erg, ek weet dit, maar luister. Deur sy hande, gewoonlik hierso, deur sy polse of hier waar die meeste senuweepunte is, hulle sou nie die are raak slaan nie. Die idee van 'n kruisiging was om 'n persoon so lank as moontlik aan die lewe te hou terwyl hulle die maksimum pyn toepas. Hulle idee was 'n kruisiging was nie 'n vinnige dood nie. Dis hoekom toe jy gaan lees in die Bybel toe Jesus gesterf het, toe hulle knieë wou gebreek het want die Sabbat was daar gewees, was naby gewees. Toe gee hulle opdrag om hulle knieë te breek want hulle mag nie lyke mag nie op die kruis gehang het tydens die Sabbat nie. Toe word hulle by Jesus kom, toe sy klaar het, toe was hulle verbaas dat hy dood is. Sê hulle, hoe kan hy dood wees? Toe sê hulle vir hom net om seker te maak hy is dood, gaan steek hy spies deur sy sy. En daai spies was nie 'n ou spiesie soos ou Shaka Zulu-kiese nie. Daai spies sou gewoonlik 'n lang lem gehad het. En hulle sou hom deurboor het en hulle sou hom in sy sy opgesteek het op die engel reg deur sy hart om seker te maak hy's dood. So as jy wil weet of Jesus dood was, daar's baie konspirasie teorieë. Veral op YouTube en veral op Google het Jesus regtig dood gegaan. Vir elke moslim wat sê dit was nie Jesus wat gekruisig was nie. Surprise, surprise. Hy het regtig gesterf aan 'n kruis. 'n Romeinse soldaat wat niks vir Jesus gevoel het nie. Wat sy opdrag uitgevoer het.
sy werk gedoen het, wat 'n krimineel moes doodmaak, het nie misgesteek met daai spies nie. So wil jy weet, het Jesus regtig gesterf aan die kruis, net die spieswond alleen. Het sy hart deurboor. Wat is die kans dat 'n persoon sal oorleef as jou hart deurboor word? Buite nog die ander wonde. Maar wanneer hulle daai persoon sou gekruisig het en hy sou gehang het, kan jy vir jouself dink wat sy pyn hy was. Kan jy vir jouself dink sy bors en sy rug wat oopgeklop was met sy longe om asem te haal, sy longe, selfs sy organe, sy sagte organe sou stikken geslaan gewees het. Dink as hy sou asemhaal, hy sou nie behoorlik kon asemhaal nie, want sy longe sou deurgeslaan gewees het. En nou het hom so gehang dat hy sy longe toedruk, dat hy nie kan asem kry nie. So elke keer as hy wil asemhaal, moet hy homself op daai spykers optrek en op daai spykers in sy enkels opdruk, net om 'n asemteug te kan kry. Dink vir jouself, hoeveel keer haal jy asem per minuut? As jy in skok is, wat gebeur met jou hartkloppings? Wat gebeur met jou asemhaling? Kan jy sien hoe die Romeine 'n kruisiging vervolmaak? Hulle forceer jou om asem te haal. Hulle forceer jou om die maksimum pyn te beleef. Met sy longe wat so geperforeer, ek weet nie as perforeer in Afrikaans nie, geperforeer is. Ek weet hoe dit voel as jy longe plat val as jy asemhaal. Jy maak so, dan is daar niks. En Jesus het 7 maal gespreek. Ek dink dit wat hy gespreek het was ernstig. Ek dink dit wat hy so gesê het, hy sou nie sy woorde mors op sinnelose goed nie. Ek dink nie hy sou so min as moontlik wou praat in hy kruis. Want elke keer as jy praat, haal jy asem. Het jy pyn, het jy seer, het jy, kan jy vir jouself dink hoe is hy vermink. Dit het hy vir my en vir jou gedoen vir ons sonde. Dit was die prys vir my en jou sonde. Dit was die prys vir my en vir jou, dat ek en jy nie verlore hoef te gaan nie. Wat doen ons met hom? Verlustig ons onsself nog in ons sonde? Ons bly wandel in duisternis. Ons skep ons Bybels af. Ons speel games met God. Weet jy wat? Elke mens gaan voor daai Jesus verskyn. En elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus die Here is. Maar ek wil 'n bietjie praat oor die woorde van Jesus aan daai kruis. Bietjie iets om na te dink. As ons bietjie nadink oor wat hy gesê het alles, kan ons 'n paar dinge uitlig wat ons kan leer uit. Kyk, ons kan baie leer uit, maar net ek praat van 'n algemene ding. Maar dit kan ons help in ons geestelike wandeling met Jesus. Want hy sou nie sy asem mors vir niks nie. Maak vir my oop jou Bybel daarso in Lukas hoofstuk 23. Lukas hoofstuk 23. En dan kan jy hom sommer daar hou. Ons gaan nog 'n gedeelte daarin lees. Lukas hoofstuk 23. Die eerste kruiswoorde wat Jesus gespreek het. Nadat hy gegeesel was en alles, slaan hom vas aan hy kruis. Lukas 23, en ons lees daar so in vers 33 tot en met vers 34, so vers 33 en 34. En toe hulle op die plek kom wat hoofskedel genoem word, het hulle hom daar gekruisig, en die kwaaddoeners een aan die regter en een aan die linkerkant. En Jesus sê, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En hulle het sy klere verdeel en die lot daaroor gewerp.
Vader, vergewe hulle. Hulle weet nie wat hulle doen nie. Hierdie is een van die ding, die eerste ding wat uitstaan van Jesus. Hy vergewe ander wat hom te na gekom het. Wanneer ons kyk na mense wat ons te na kom, wanneer ons kyk na mense wat ons seermaak, wat ons indoen, mense wat ons te na kom, is ons baie maklik om die oordeel van God oor hulle te bid en te vra. Is ons maklik om te vra, Here, kry hulle, die wiel sal draai. Jesus kom en hy sê, Vader, vergewe hulle. Kan jy vir jouself dink, die pyn wat hy moes beleef het, hy trek homself op teen die kruis. Hulle spot hom. Hulle spoeg op hom. Vader, vergewe hulle. Hulle weet nie wat hulle doen nie. Is daar mense wat jy moet vergewe in jou lewe? Wat het hulle gedoen aan Jesus? Het iemand al so iets aan jou gedoen? Wat hulle aan Jesus gedoen het? En dan gaan vir jou nou sê, nee, hulle het nie. Jesus sê, vergewe hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Jy sien, ek en jy moet een ding besef, baie male maak mense ons seer en mense kom ons te na. Mense doen iets slegs aan ons. En dan wil ons wraak neem. En ons wil 'n wrok opbou teen hulle. Ons het 'n woede in ons. Ons het die kwade gevoel in ons. Dit is presies wat die duiwel wil hê. Hy wil hê ek en jy moet wandel na die vlees. Hy wil hê ek en jy moet optree teenoorgesteld so wat Jesus opgetree het. Jy sê, want Jesus vra vir my en vir jou, vergewe hulle. Hulle weet nie wat hulle doen nie. Ja, jy gaan sê, man, hulle weet precies wat hulle aan my doen. Ja, hulle weet wat hulle aan jou doen. Hulle besef nie hulle sondig eintlik teen God nie. En die groot ding is daar mense in jou lewe wat jy moet vergewe? Dan wil ek vir jou sê, as Jesus dit so nodig gevind het, om vir die Vader te bid, om hulle sondes nie toe te reken nie. As Jesus daar gesê, Here, verdelg hulle, weet jy wat, dan het hy vir niet gesterf. Dan het hy precies teenoorgesteld opgetree, van wat sy kruis beteken het. Want Jesus het gekom om sondaars te red. En dan beskryf Paulus van wie ek die vernaamste is, maar ek wil bietjie met Paulus verskil, dink ek is. Ek wil vir jou sê, as ek kyk en as ek na onsself kyk, as ek en jy na onsself moet kyk, ons weet hoe dit voel om seer te kry. Ons weet hoe dit voel om ingedoen te word. Ons weet hoe dit voel om beroof te word. Ons weet hoe dit voel om oorgelieg te word. Ons weet hoe dit voel om seer gemaak te word. Is dit die moeite werd om aan dit vast te hou? Om dit wat Jesus gedoen het aan hy kruis, waar hy moes gegaan het te vat en so in sy gezicht terug te gooi. Ek sal hulle nooit ooit vergewe nie. Hiervoor sal ek hulle nooit vergewe nie. Dan wil ek vir jou sê, jy draai jou rug op Jesus. Jy draai jou gezicht weg. Jy gooi sy offer terug in sy gezicht. Ek wil eintlik jou hierdie vraag vra. Daai onvergifnis wat jy het, daai woede, daai kwaad wat jy in jou het, hoe sal vergifnis jou hart bevry en jou help om aan te beweeg? Hoe sal vergifnis jou lewe verander? Hoekom kies mense dan om aan die seer vast te hou? Weet jy wat, ek wil vir jou sê, ek wil eintlik vir jou gevra as jy al ooit in die tronk was, maar ek hoop jy was nie. Maar as jy al ooit in die, ek was ook al gehoor,
Maar as jy al ooit hierdie stories gesien het wat hulle op die TV het, van hierdie prisons wat hulle so, hierdie high security prisons wat hulle het, as daar een krimineel is daar binnenkant wat 'n bietjie hand uitdruk, wat doen hulle met hom? Hulle gooi hom in 'n isolasiesel, weg van die ander af. En daai isolasiesel is nogal erg, daar's niks daarin en is pik donker en dit is, ek wil vir sy onvergifnis, is ons eie geestelike isolasietronksel. Ons isoleer ons geestelik self, en ons sit ons self in 'n tronk, deur om vas te aan onvergifnis en bitterheid. En weet jy wat gebeur? Daai krimineel wat in daai, hulle dink, baie male, dat daai treatment gaan nou hierdie persoon nou beter maak. In die meantime maak het eintlik erger. Hy bou 'n groter wrok op. Hy bou 'n groter haat op. Want hoe meer hy verkeer doen, hoe meer word daar onreg ook aan hom gedoen. En dis dieselfde met onvergifnis wanneer ons mense nie kan vergewe nie. Ons is in 'n isolasiesel en ons bou net groter haat op en groter bitterheid. Hierdie persoon het dalk lelik van jou gepraat. Jy kan hom, ek vat dit 'n simpel voorbeeld, iets kom in. Jy kan hom nie vergewe nie. Dit lei na 'n groter daar. Nou begin jy bietjie moeilikheid vir hom ook te maak. Naderhand maak jy nie moeilikheid vir hom nie, maar sommer vir sy gesin ook. Naderhand sit hierdie onvergifnis oor in bitterheid. En 'n verharding van jou hart, dat jy hom naderhand as jy hom sien in die straat, wil hom sommer doodry met jou kar. As jy sy kinders naderhand sien in die straat, wil jy sommer hulle ook doodry. En wat gebeur op die einde van die dag? Jy sit jouself in daai isolasiesel. As Jesus gesê het, Vader vergewe hulle, wees ek en jy om nie te vergewe nie. Ook daar in Lukas 23, die volgende kruiswoord, Lukas 23, daar in vers 39, sê die woord van die, een van die kwaaddoeners wat opgehang is, het hom gesmaad en gesê, as u die Christus is, verlos u self en ons. Kan jy nie vir jouself dink, hulle is saam met hom gekruisig, en dan spot hulle hom nog. Maar die ander antwoord en bestraf hom en sê, vrees jy ook God nie, terwyl jy in dieselfde oordeel is? Ons tog regverdiglik, want ons ontvang die verdiende loon vir ons dade, maar hy het niks verkeerd gedoen nie. En hy sê vir Jesus, dink aan my Here, wanneer u in die koninkryk kom. En hier kom Jesus se tweede kruiswoord. Jesus antwoord hom, kan jy vir jouself dink, Jesus wat nou spaarsamig is met sy woorde, antwoord hierdie krimineel wat hom vroeër gespot het, wat vroeër hom sleg gesê het, maar hy tot insig gekom, toe hy hoor Jesus bid, besef hy, iets is anders aan hierdie man. En Jesus, los hom net en bly ignoreer hom nie, sodat ons baie maal maak ons met mense, hy trek homself op. En met hy pyn en met hy worsteling, hy asem tegen wat ek kry, sê vir hom, voorwaar ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Hoe sal jy jou verhouding met Jesus beskryf? Hoe sien jy Jesus? Vir wie sien jy hom? As wat sien jy hom? Ek wil een simpel vraag vraag, maar jy moet nou sien in die licht waarmee ek het nou vraag. Was daar ook kere dat jy gered moes word van jou simpel dade deur iemand anders? En iemand anders moes jou uit die moeilikheid uithelp? Ek in my lewe baie. Hoe het jy gevoel wanneer die uit daai situasie uitkom? Jy is dankbaar oor daai persoon wat jou gehelp het. Jy sien, dit is iets wat ek en jy moet besef. Jesus sê vir daai rower, jy sal saam met my in die paradys wees. Want daar is net een manier van redding en dit is deur die kruis van Jesus.
Die hemel is 'n werklikheid. Ons leef asof die hemel nie 'n werklikheid is nie. Ons lewe baie maal asof God nie 'n werklikheid is nie. Ons lewe baie maal asof die ewige lewe nie 'n werklikheid is nie. Asof dit hierdie fee verhaal is. Ons leef baie maal asof die hel nie 'n werklikheid is nie. Ons tree op asof die hel nie 'n werklikheid is nie. Hier kry hierdie man redding. As ek sien die moeite waardeur Jesus gegaan het om hom te antwoord, dan sê dit vir my, maar Jesus wil ons red. Hy wil ons red. Maar ek en jy kies om nie gered te word nie. Ek en jy kies om 'n ander pad te loop. Ek en jy kies om daai redding te ignoreer. Wanneer hy vir jou roep en hy sê, bekeer jou, kom na my toe. Leef vir my, leef heilig. Hy sê dit nie vir jou, omdat hy net 'n ou party spoiler is nie. Hy sê dit vir jou, om jou teen jouself te beskerm. Want hy weet, net soos daai rower, gaan jy jouself in die situasie kry, waar jy aan 'n kruis gaan hang, en waar jy ook 'n bespotting daarvan gaan maak, en op die einde van dag gaan jy verlore gaan. Jy gaan 'n oordeel ontvang, net soos hulle 'n oordeel sal ontvang het. Jy sien maar daai rower het besef, Jesus is anderste. Ek verdien die verderf, hy nie. Hy vra nie eens vergifnis nie, hy sê net, Here, dink aan my. Hy besef, ek het droog gemaak. Ek het droog gemaak. Baie mense gaan eendag voor Jesus staan. En hulle gaan spyt wees. Hulle gaan spyt wees. Met die wit troon oordeel gaan elke knie, elke persoon wat al ooit teen Jesus gekies het, wat al ooit 'n bespotting van die evangelie gemaak het, wat ooit dit as lig afgemaak het, is niks werd, is niks seggend, gaan vir die koning van alle konings staan. Hulle gaan vir hierdie eenste Jesus staan. En weet jy wat, selfs daai rower, die ander rower wat hom gespot het, gaan ook voor hom staan. En hy sal vir hulle sê, gaan weg van my, ek het julle nooit geken nie. Die hemel is 'n werklikheid. Ons sien nou in 'n vleeslike dimensie. Maar eendag van aangesig tot aangesig. Terwyl Jesus bly vir my dan na Johannes 19 toe. Johannes hoofstuk 19. Terwyl Jesus daar aan die kruis hang. Kan jy vir jouself dink in daai hitte hoe dit moes gewees het, hoe erg daai pyn, daai seer moes gewees het? Elke asemteug, kan jy dink vir jouself hoe moeg het hy geraak? Uitgeput as hy het. Onthou, hy het geen krag gehad nie, geen energie. Hy was leeg. Die skok waarin sy liggaam was. Hulle het gepraat van die spiesheid, hulle die spies in sy gesig het, daar sê die Bybel dat water en bloed uitgekom. Daai water wat eintlik vir jou as jy nou medies gaan kyk, dis 'n skok toestand. Jou liggaam produseer vog. Hy was leeg gebloei gewees. As jy medies gaan kyk die toestand waarin Jesus was, is 'n wonder hy kon praat. En hy hang aan hy kruis daar in Johannes 19 vers 25. En hy kom by die derde kruiswoord. Johannes 19 vanaf vers 25. Hy sê, en by die kruis van Jesus het gestaan sy moeder se suster Maria, die vrou van Klopas, en Maria Magdalena. En toe Jesus sy moeder sien, en die disipel wat hy lief gehad het, dit was Johannes, by haar sien staan, sê hy vir sy moeder, kyk wat doen hy, trek homself op, hy haal hy asem. En hy sê vir haar, vrou, daar is die seun. Daarop sê hy vir die disipel, daar is jou moeder. Kyk, hy kon nie eens 'n behoorlike sin uitspreek nie. Vrou, daar is die seun. Daar is jou moeder. Van daardie uur af het die disipel haar in sy huis geneem. Ek wil vandag hierdie vraag vra.
Ek wil vir elke man, elke vrou, elke ma en pa, kinders, ek wil hierdie vraag vir julle vra. Gee jy werklik om oor jou naasbestaanis? Gee jy werklik om oor jou familie? Gee jy werklik om oor die mense in jou huisrum? Weet jy, ongelukkig in die tyd waar ons leef vandag, dis my so lelik. Hoeveel stryd is daar tussen broers en susters? Ek praat nie van broers in die kerk, ek praat van familielede. Hoeveel ongeregtigheid is daar as gevolg van dinge soos geld, as gevolg van dinge soos eiendom of besittings of stupid goed, wat in hierdie wêreld of hier naam ons geen waarde gaan hê nie, maar familie skeer daar uit mekaar uit. Gee regtig om oor jou kinders, gee regtig om oor jou familie. Ouers, gee regtig om oor jou kinders. Hierdie is 'n baie ernstige ding. Ag, as ek moet, ek wil vir jou sê, as ek met ouers moet praat oor hulle kinders, gaan ek baie kras begin raak. Ek moet eintlik daai topik probeer vermy, want ek gaan daai heilige toren begin kry. Ek wil vir die pa vra, pa, hoe kan jy sê jy is lief vir jou kind, as jy jou kind stuur om vir jou dop te gaan gooi? As jy vir jou kind sê, as jy daar in jou kar sit en jy rook, en jy rook in jou, met jou kind in jou kar, is jy regtig lief vir jou kind? Ek het mos gesê, ek kan kras raak. Moet ek nog verder gaan? Maar as hy stir the pot him even more. Hoe kon dat jou kind onreg lei, as gevolg van jou eie stupid dade, as gevolg van jou eie begeerlikhede van die vlees, as gevolg van jou eie sonde? Weet jy wat het Jesus gesê? Hy kom in Kapernaum. En daar so het hulle hierdie meel gehad, waarmee hulle die meel gemaal het, die groot meelsteen, die ding weeg omtrent makkelijke ton. En hy sê, vir hulle is beter vir jou, om 'n meelsteen om jou nek te hang, en jouself in die see, en hy verwys aan die see van Galilea, te gaan verdrink, as om een van die kleintjies skade aan te doen. Jesus sê, is beter gemaak, jy eerder self dood, verwyder jouself uit die wêreld uit en voor my aangesig, as wat jy 'n kind skade aandoen. Ouers gaan pa staan vir hulle kinders. Hulle gaan rekenskap voor God gee, oor elke traan wat 'n kind oor jou gestort het. Jesus sê, laat die kindertjies na my toe kom, en verhinder hulle nie. Ouers maak hulle kinders groot vir die hel. Dink is vreselik snaaks. Nou die dag sien ek 'n video. Klein seentjie, hy vloek soos erger as 'n matroos. Ek glo nie sy kind is 5 jaar oud of 4 jaar oud nie. En die ouers lag hulle self dood af van, wat 'n tipe ouer is jy, man? Jy Satan so uit die hel. Waarvoor maak jy jou kinders groot? Weet jy wat vandag se tyd? Ek kry daai heilige toren as ek hieroor praat. God dank, ek is nie 'n onderwyser vandag. So, weet jy, ek haal my hoed af vir die onderwysers vandag. Ek beloof jy, hulle sou my al lankal toegesluit het. Ek sien selfs hierso, by die kleuterskool by Aileen, kleintjies, die houding wat hulle trek met groot mense. As ek met my pa so moes praat, het hy my 'n backhand gegee en my tanden uitgeslaan in my mond uit. Wat leer hulle, hy kinders? Wat laat julle toe? Deesdae ons mos gehoorsame ouers. Maar kom ons gaan kyk 'n bietjie nou in die familie, die naasbestaandes. Dat ek my liefste daar stop met die kinders, want julle kry die idee. Hoeveel twis en stryery is daar in families oor nonsens? Daar is kwade gevoelens vir mekaar oor stupid goed, oor sinnelose goed. Ek wil vir kinders vra, hoe lyk jou verhouding met jou ouers? Hoe hanteer jy jou ouers? Hoe praat jy met hulle? Ouer, hoe praat jy met jou kind? Hoe hanteer jy hulle?
toe eintlik hierdie vraag vra. Toe Jesus nou vir Maria sê, vrou, daar is jou seun. Seun, daar is jou moeder. Het Jesus iets vir hulle gewys van verhouding wat hy wil hê? Om mekaar te respekteer, om mekaar lief te hê. Wat kan jy doen om nader te kom aan jou familie? Moet jy dalk verander? Jy sien, ons kyk altyd bang, nee, maar hulle moet eers kom verander. Hulle moet eers sorry sê. Ek wonder, moet jy nie dalk eers verander nie? Die Bybel sê vir ons, gee om vir mekaar. Jy sien, ware vriende en familie gee om vir mekaar. Hulle ondersteun mekaar, hulle kyk uit vir mekaar. Hulle dra mekaar se laste. Maar nou wil ek ook iets byvoeg om te sê, familie is nie veronderstel om mekaar uit te byt nie. Maar dit is ook 'n ding wat in vandag se tyd gebeur. Familie is nie daar om mekaar te besteel nie. Familie is nie daar om mekaar te belieg nie, om mekaar te manipuleer nie, om op mekaar se gevoelens te speel om te kry wat jy wil hê nie. Dit was glad nie God se plan met families nie. Maar wat gebeur in vandag se tyd? Die duivel kom steelslag en verwoes. Weet jy, families word uit mekaar uitgetrek. Ek het al telke male te doen gekry met families waar die ouer gesterf het, dan is daar 'n bekleier oor die erfgoed. En dan word daar, hoeveel, kom ons kyk 'n bietjie in families ook vandag se tyd. Na ouer afgesterf het, hoeveel families breek uit mekaar uit, spat weg van mekaar af. Vrou, daar is jou seun, seun, daar is jou moeder. Kyk na mekaar. Pas mekaar op, wees lief vir mekaar. Waardeer mekaar. Weet jy wat sê ding wat ek op elke begrafnis hoor? Ek het al meer begrafnisse in my lewe gehou, ek dink as wat ek pap geëet het. Maar weet jy wat het ek op elke begrafnis gehoor? Ek het nog nie een gehoor waar ek het nog nie gehoor het nie. Ons moet meer tyd maak vir mekaar, ons leef verby mekaar. Ja, dis my die beste van alles, hoe dis julle lewe vandag, as ek sien na die dag, sien ek so 'n prentjie, of so 'n stukkie wat hulle skryf daar op Facebook. Hierdie persoon gaan dood van die honger, hy sterf letterlik van die honger, hy het dood gegaan van die honger, hy het niks gehad om te eet nie, hy het geen kos gehad nie, niemand wou vir hom kos gee nie, niemand wou hom help nie, hy het letterlik dood gegaan van die honger, en dis in een van die Afrika kulture, en letterlik 2 ure daarna, nadat hy dood is, toe kom die hele community by mekaar, en toe sit 'n groot party, en beeste word geslag, en sulke potte pap word gemaak, en allerhande goed is. Maar toe hy geleef het, sou hulle nie eens vir my broodjie gegee het. Wat help het jy wil gaan blomme gee, nadat jy na die persoon dood is? Geef hulle nou blomme. Wat help het jy wil gaan briefies skryf, en briefies op 'n graf sit? Doen dit terwyl hulle nog lewe. Hoekom wil jy eers bel as dit te laat is? Tel op jou foon en doen dit. Jy weet nie of môre gaan kom nie. Moenie uitstel nie. Nog steeds staan in Johannes 19. Met die vierde kruis wat Jesus spreek. Dan vers 28 en 29. Hierna, omdat hy geweet het dat alles volbring was, so die skrif vervul sou word, het Jesus gesê, ek het dors. En daar het 'n kan vol asyn gestaan en hulle het dit met 'n spons met asyn gevul en op 'n hiesopstingel gesit en aan sy mond gebring. Nou ek wil julle gou hier verduidelik, ek het nou gepraat van die geesteling en goed, nou gaan ek bietjie grafiek raak om vir julle te verduidelik. Die Romeine, daai tyd, hulle het publieke toilette gehad, en as jy wil weet waar die konsep van 'n publieke toilet vandaan kom, dit kom van die Romeine af. Hulle het genuen publieke toilette gehad. Op die straat, somme oop en bloot, het hulle sulke toilette gehad. In die hoofstraat somme, waar almal verby loop. So in die verbygang kan jy daar gaan sit en jou besig doen. Daar is nie hokkies en wat jy afgesonder is nie. Dis oop, dis 'n publieke toilet. Sulke rye so staan. En dan het hulle gewoonlik so water voorgehad onder dit wat nou al die gemors weggespoel het en so aan. Maar dan onthou nou daai tyd het hulle nie soos vandag twin service gehad nie.
Wat sou hulle gedoen het? Hulle het 'n stok gehad met 'n spons en dan hulle water gehad wat met asyn en allerlei goeders gemeng was. En dan sou hulle daai ding daarin gedoop het en hulle self afgevee het en skoon gemaak het. Dit was 'n onhygiëniese nasie daai. En dan sou hulle weer terugsin vir die volgende om te gebruik. En toe Jesus aan die kruis sê, ek het dors. Kyk het hulle om geminnag. Hulle gaan al een van die publieke toilette se kanne. Hulle vat daai stok met die spons. Wat dan net gebruik was daar nie. Hulle druk dit op sy mond en hulle sê vir hom suip. Jy's menslike uitwerpsel vir ons. Jy's niks beter nie. Ons uitwerpsel is meer werd as jy. Dis wat die mensdom van Jesus gedink het. Ek dink, as ons gaan kyk na 'n kruisiging, en ons besef hierdie goed, kry ons 'n totale ander perspektief. Jesus sê ek het dors. Kan jy vir jouself dink hoe gedehidreerd hy is? Kan jy vir jouself dink deur alles wat hy is, die skok waarin sy liggaam is? En hulle gee vir hom dit. Hy dors gehad dat ek en jy die lewende water kan kry. Hy kom by die put van Jakob en die vrou sit daar en hy sê vir haar, wie van hierdie water drink sal weer dors word, maar wie van drink van die water wat ek hom sal gee, sal nooit weer dors nie. Waarvoor dors jy? Wat is jou begeerte teenoor die Here? Hoe begeer jy werklik die Here? Hoe begeer jy werklik God se teenwoordigheid? Hoe begeer jy werklik om die Here te dien? Hoe begeer jy God? Hoe begeer jy Jesus? Wat is jou begeerte teenoor hom? Sê hy maar net vir jou nog 'n vee vra, as hy maar net nog, ek is 'n Christen omdat ek maar 'n Christen is omdat ek so groot geword het. Hoe gaan jy jou geestelike dors les? Weet jy wat, ons almal het hierdie hinkering in ons om te soek na iets. Ons almal het hierdie honger en dors na iets. Ons almal weet in ons lewe, maak nie saak hoeveel jy het nie, maak nie saak wat jy doen, daar's altyd hierdie leemte, daar's altyd hierdie iets wat missing is. Dit is hoekom die mens nooit genoeg kan kry nie. Kom ons kyk na materialisties, uit 'n materialistiese perspektief. Die mens sal nooit genoeg hê nie. Want hoe meer hy het, hoe meer wil hy vergader. Hoe meer hy het, hoe meer wil hy versamel. Hoe meer hy kry, hoe meer wil hy hê. Die wêreld het gierig geraak. Van daai dors word nooit geles nie. Ek wil vir jou vra, as jy so dors het, was jy al so dors? Dat jy enige iets sou prys geniet om 'n slukkie water te kry. Dink vir jouself, as jy so dors is, jy sien hierdie dorre woestyn. En ek weet hoe daai ene voel. En jy is so gedehidreerd. Jy is so dors, jou tong is droog in jou mond, het plak teen jou verhemelte vas. En jy soek net 'n druppeltjie water, en iemand kom en gee vir jou 'n bakkie vol diamante. As daar 'n bakkie diamante staan, as jy vir 'n paar dae in so 'n woestyn was, en daar staan 'n bakkie diamante in die middel van nêrens, jy het een keuse en 'n bakkie water, watteen gaan jy vat? Daai stelling gaan die diamante vir jou niks beteken nie. Jy's in 'n woestyn, jy gaan nie kan uitkom nie. Kom ons sê daar's geen uitkomkans uit die woestyn uit nie. Geen reg om diamante maak. Jy gaan net 'n paar ure daarna as jy dood. Wat het jou gebaat? Dit is presies in hierdie wêreld hoe dit is. Ons dors na die verkeerde goed. Ons dors vir die verkeerde goed. Ons dors na die diamante. Ons dors na die silwer en goud. Ons dors na die materialisme. Ons dors na die goed. Maar ons mis Jesus.
die lewende water. Ek wil vir jou sê, as jy nie drink nie, gaan jy dehydreer. En later sterf jy. Jy weet, as jy gaan kyk in die survival goeders, hulle leer vir jou altyd, die eerste ding is, 3 minute sonder hoop, 3 dae sonder water. Dit is eintlik minder, hang het af wat die omstandighede jy is. Na 3 dae gaan jy dood, as jy nie water kry nie. Beteken eintlik, is eintlik vinniger, is eintlik 2 dae. Nou wil ek eintlik vir jou vra, as jy nie drink nie, jy gaan nie dehydreer en gaan doodgaan. Wat het al hierdie ander dinge jou gehelp? Wat het eintlik om diamante jou gehelp? As jy nou verstaan wat ek bedoel. Dis hoekom Jesus vir die vrou gesê, wie van hierdie water drink sal weer dors word. Maar wie drink van die water wat ek hom sal gee? Jy sien, Jesus word aan die kruis en hy sê vir hulle, ek het dors. Sodat ek en jy nie hoef te wees nie. Hy het die menslike drek geneem. Want dis wat al hierdie ander dinge is in hierdie wêreld. En hy het gesê, ek gee vir jou lewende water. Ek gee my lewe vir jou. En ek wil vir jou sê, geloof en vertroue les jou geestelike dors. As jy na God gaan soek, sal jy hom vind. Ek wil vir jou vra, hoeveel keer het God jou al te hulp gekom in jou tye van nood? Hoekom soek ons hom net wanneer ons hom moet soek? Dit is toch vir my baie interessant. Die volgende gedeelte, Markus hoofstuk 15. Markus hoofstuk 15. Die 5de kruiswoord wat Jesus gespreek het, sê hierdie volgende woorde, daar in Markus hoofstuk 15, al vanaf vers 33 en 34, Markus 15 vers 33 en 34, en toe dit die 6de uur was, kom daar duisternis oor die hele aarde tot die 9de uur toe. In die 9de uur het Jesus met 'n groot stem uitgeroep en gesê, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Wat as dit vertaal word beteken, my God, waarom het u my verlaat? Ek wil hê jy moet hierdie prentjie gou in jou kop kry, maak gou so toe jou oë. Sien Jesus aan die kruis en die rowers saam met hom wat daar gekruisig is, sien die Romeinse soldate. Sien daai duisternis wat daar oor die aarde kom, hoe Jesus vermink en uitmekaar geslaan is. Daai pyn wat hy beleef, daai bespottinge, daai dinge waardeur hy gaan. En jy sien hoe trek hy homself in daai pyn op. En hy kyk so op in die hemel en hy skree, my God, waarom het u my verlaat? Kan jy dit sien? Dat Jesus gevoel het, God het hom verlaat. Hoe moes dit vir hom gewees het? Hoe moes dit vir Jesus self gewees het? Dat hy gevoel het, God het hom verlaat. Al wie hy gehad het. Hy self uit God gebore. Hy en die Vader is een, sê hy. Nie een van ons kan dit al sê nie. Dat daai man moes uitroep, my God, waarom het jy my verlaat? Kan jy vir jouself dink hoe het hy gevoel? Kan jy vir jouself, ek glo nie ons verstand kan verstaan hoe dit voel om Gods verlate te wees nie. By die stadium is Jesus hier op sy heel laaste menslike punt, as ek het so kan sê, sy menslike punt. In pyn en verdriet en al hy seer roep hy dit uit. Hoeveel keer het jy al in jou stryd uitgeroep, Here, help my, red my. Soos hy liedjie sê van 3 days late, Lord, I need you now, but he has not appeared. Die jong Jesus daar so aan die kruis, hy is verlaat deur al sy vriende. Hy verduur die ergste, die elendigste, die bitterswaarste straf onskuldig. Hy het nie eens verdien nie. Baie male roep ons ook uit, Here, hoekom het U ons verlaat? En die waarheid is, God het ons nooit verlaat nie.
Nie op so 'n manier nie. God het letterlik onttrek van Jesus af, want God kon nie daai sonde wat op hom neergekom het, sy heiligheid, kon dit nie aanskou nie, kon dit nie beleef nie. God is absoluut heilig. Dat die mensdom se sonde wat op Jesus was so groot was, daai oordeel van God op hom was so erg was, dat God sy gesig, sy rug gedraai het. Jy kan dalk somtyds eensaam en verlate voel. Jy kan dalk voel, ek staan alleen, God het my verlaat. Matteus 11 gee Jesus hierdie belofte, dan vers 28, en hy sê, kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, ek sal julle rus gee. Weet jy wat, hy sê vir jou, kom na my toe. Ek was deur God verlaat, sodat jy nie hoef te wees nie. En hy sê vir sy disippels, toe hy opgestaan het, die dood verskyn aan hulle. En Matteus 28 gaan jy laaste gedeelte sê vir hulle, en ek sal met julle wees tot aan die einde toe. So jy nooit begewe of jou verlaat nie. Jy hoef nooit in jou lewe te twyfel dat God jou gaan los nie. Jesus was eensaam en verlaat, sodat ek en jy nie hoef te wees nie. Jesus sê vir ons, ek is met jou, tot aan die einde toe. Jy hoef nie bekommerd te wees nie, ek is met jou. Jy hoef nooit te twyfel of ek saam met jou is nie. Moenie dink as jy my nie hoor nie, ek sien jou nie. Moenie dink as jy dink ek is stil, dat ek jou ignoreer, dat ek van jou vergeet het nie, ek het nie. Weet jy wat? Lazarus is 'n mooi voorbeeld van dit. Toe hy gesterf het, en nou gepraat van liedjie van voor hy is lyd. Lazarus was 'n mooi voorbeeld daarvan. Hulle het gedink is te laat, is verby. Here, gee nie om oor ons nie. Ek meen, Lazarus was die vriend Jesus, wat nou? Toe hy daar staan en hy hoor die ongeloof, sê die woord van jou, gaan kyk, het Jesus het geween. En dan sê hy, en die Jode het gedink, hy was so lief vir hom gewees. Hy het oor hulle ongeloof geween. Maar toe Jesus opdaag, toe sê Lazarus, kom uit. Moenie toelaat dat vrees van jou steel, slag en verwoes nie. God sal jou nooit begewe, jou nooit verlaat nie. Johannes hoofstuk 19. Johannes hoofstuk 19. Vers 30, die 6de kruiswoord wat Jesus gespreek het. Johannes 19 vers 30. En toe Jesus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring. Hy het sy hoof gebuig en die gees gegee. Dit is volbring. Met een sin verander Jesus die ganse mensdom vir ewig. Hy het sy aardse werk voltooi, deur sy gehoorsaamheid tot die dood toe. Hy het gesê, Here, nogtans nie my wil nie, maar u wil. Ek wil vir jou sê, moen jy nie opgee nie. God is nog nie klaar met jou nie. It's just the beginning. Hy het gesê, dit is volbring, dit is afgehandel. Sodat ek en jy die wedloop kan klaarmaak. En die Here gee ook vir my en vir jou die oorwinning. Ons lewensdoel is om daai prys te verkry wat hy vir ons voorberei het. En dit gaan beteken in die lewe dat dit baie keer vir ons voel, ons kan nie meer nie. Die pad raak te swaar. Raak te moeilik. Ons moet opgee. Weet jy wat Jesus het dit deursien? Hy het gesê, ek het klaar gemaak. Ek het klaar gemaak sodat jy kan wen. Ek het klaar gemaak sodat jy daaraan kan uitkom. Ek is die volender van jou geloof.
Jy kan leef in die vryheid waarmee Christus jou vrygemaak het. Jy hoef nie meer 'n slaaf van die vrees te wees nie. Jy hoef nie 'n slaaf te wees van bekommernis nie. I am no longer a slave to fear. I am a child of God. Dit is volbring. Dit is afgehandel. Jy kon nie, maar ek het. In Lukas 23, daar in vers 46, Lukas 23 vers 46, die laaste kruiswoord wat Jesus gespreek het, in Lukas 23 vers 46, sê hy die volgende: Jesus het met 'n groot stem uitgeroep. Hoor nou hierso, dis die eerste keer dat hy hierso sê, vandat hy op die kruis hang. Hy het met 'n groot stem uitgeroep. Kan jy vir jouself dink, al die kere wat hy mos gepraat het, hoe moeilik het was. Hy kon het nie hard praat nie, ek dink hy moes het uitgeprevel het, want het was te moeilik om te praat. Maar die laaste woorde wat hy spreek, sê hy met groot krag. Hy spreek dit met alles wat om is, die laaste bietjie krag wat in hom is, het hy aan die kruis gegee om hierdie woorde te spreek. Hy het soveel krag gebruik, die laaste wat in hom was. En Jesus het met 'n groot stem uitgeroep. Kan jy vir jouself dink, waardeur het hy gegaan om dit te kon doen? Vader, in u hande gee ek my gees oor. Toe hy dit sê, blaas hy die laaste asem uit. Met sy laaste asem het hy oorgegee. Wat lê vir my en vir jou voor? Waarna kan ek en jy uitsien enig in die hemel? Dis waarvoor hy geroep het. Dat sondaars gered kan word. Dis waarvoor hy gesterf het. Dat ek en jy voor hom kan staan. As oorwinnaars. Sonder verdienste. Ek en jy het niks gedoen om het te verdien nie. Hy gee dit vir jou as 'n geskenk. Hoe wonderlik sal dit wees om met God weer eenig verenig te wees. Hoe sal dit wonderlik sal dit wees om Jesus te ontmoet face to face. Daar is die man. Het is deur hom dat ek vandag gered is, dat ek gered is van die dood. Hy het geroep, Vader, in u hande gee ek my gees oor. Hy het oorgegee. Ek wil vir jou sê, plaas jou lewe ook in God se hand. Die Here sal, ek wil eintlik op so 'n manier sê, die Here sal reguit slaan met 'n krom stok. Jy hoef nie te worry nie. Gee dit net vir die Here. Ons kan God vertrou. Hy het so ver gegaan om dit te doen. Ek kan verstaan hoekom het al die apostels en disippels, behalwe Johannes, maar hoekom het hulle allemaal bereid was om hulle lewe neer te lê vir die evangelie. Hulle het verstaan wat dit beteken, hulle het geweet waardeur Jesus gegaan het. Ons moet ons lewe in God se hande oorplaas. Jy sien, op daai stadium het dit vir die mensdom sinneloos lyk. Maria staan daar voor die kruis. Wat moes deur haar kop gegaan het? Sy het nie 'n klou wat nou gebeur nie. Die Here gee aan haar hierdie belofte. Die engel Gabriël kom en hy sê, hy gaan die wêreld red. Sy disippels het hom verlaat. Judas het hom verraai. Hy het gedink, ag nee, wat hy is nie wat hy gesê het, hy is nie. Daar was hierdie profesie oor hom gespreek. Hy gaan sy volk red. Hy is die koning van die Jode. En hulle het gedink hy gaan hulle red van die Romeinse onderdrukking. En hier word hy gekruisig. Maria moes by die kruis gestaan het en gesê het, Here,
Wat van al die beloftes het hy gesê, wat hy gesê, hy gaan sy volk red. Wat het gepraat, Here, hoe nou, hier word hy gekruis, wat volgende, wat gaan nou, wat gebeur nou? Dit maak nie sens nie. Maar, toe Jesus opstaan uit die dood, toe verstaan hulle. Toe hulle die evangelie en die openbaring van die kruis kry, toe maak dit sens. Dat God se wysheid is ver bo ons wysheid. God se kennis, God se almag, God se alwetendheid is ver bo my en jou menslike verstand. Dinge wat vir ons sinneloos lyk, is al reeds God se raadsplan om oorwinning te kry. Wat het jy om te lose om God onteenseglik te vertrou? Wat het jy om te verloor om God te vertrou? Mense vertrou die ekonomie, mense vertrou makelaars, mense vertrou bankbestuurders, mense vertrou dokters, mense vertrou huweliksberaders, mense vertrou pastore, mense vertrou dit en mense vertrou dit. Ek sal liewerste my kans met God vat. Ek dink die odds is bietjie beter. Wat kan ek vir jou gesê, wat is die odds? 100 teen 0. He's already done it. It's finished. Het is volbring. Die oorwinning is reeds daar. Guess what? The battle has already been won. Lees jy einde van jou Bijbel, man, ons wen. Dit moet nog kom. Hy sal klaar vir die einde wat het is. Hoekom wantrou jy die Here? Hoekom twyfel jy in hom? Hoekom twyfel jy in sy raadsplan vir jou lewe? Hoekom raak jy so in 'n paniek? Omdat jou lewe nou bietjie de mekaar is en maak jy vir jou sens nie. Hoekom raak jy so onstuimig? Hoekom het jy die storm in jou oor die onsekerhede wat daar is? Ek wil vir jou sê, Jesus is in hy boot. Al is die storm op die see, die boot gaan nie sink nie. Hy is in hy boot. And guess what? Even if the boat sinks, he can walk on water. Mense, hoekom vrees ons oor die dag van môre? As God vir jou is, wie kan teen jou wees? God se wysheid is ver bo ons verstand. En hy gee vir ons hierdie belofte daar in Romeine 8 vers 28 en hy sê ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goede meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Things will happen the way it should happen. Nie een haar sal van die hoofd val en God is nie bewus daarvan nie. Ek lê maak van jou op dan Spreuke hoofstuk 3. As ons kyk na hierdie woorde van Jesus wat hy gespreek het. Ons kyk na die 7 woorde van hom. Kyk ek na die slimste man, die wysste man in die Bybel. En ek dink hierdie man het bietjie iets daarvan begryp. Want hoor wat skryf Salomo daar in Spreuke hoofstuk 3. Spreuke hoofstuk 3. Ons gaan daar lees vanaf vers 1 tot en met vers 20. En dis waarmee ek vanavond wil afsluit. Spreuke 3 vanaf vers 1. My seun, vergeet my onderwysing nie en laat jou hart my gebooie bewaar. Want dit sal lengte van dae en jare van lewe en vrede vir jou vermeerder. Laat liefde en trou jou nie verlaat nie. Bind dit om jou hals. Skryf dit op die tafel van jou hart. Dan sal jy genade vind en 'n goeie insig in die oë van God en die mense. Vertrou op die Here met jou hele hart. Steun op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here. Wyk af van die kwaad. Dit sal genesing wees vir jou liggaam, verkwikking vir jou gebeente. Vereer die Here uit jou goed en die eerstelinge van al jou inkomste. Dan sal jou skure vol word en oorvloed en jou parskuipe oorloop van mos. My seun, verag die tug van die Here nie. En laat sy kastyding nie jou weerzin wek nie. En die Here tugtig hom wat hy lief het, ja, soos 'n vader die seun in wie hy behaag het. Gelukkig die mens wat wysheid gevind het en die mens wat verstand verkry, want die verkryging daarvan is beter as die van silwer en die verwerwing daarvan beter as goud. Dit is kosteliker as korale
En al jou klein node kan daar nie meer vergelyk word nie. In sy regterhand is lengte van dae, in sy linkerhand rykdom en eer. Sy wee is 'n lieflike wee en al sy paaie is vrede. Dit is 'n lewensboom vir die wat dit aangryp en elkeen wat dit vashou is gelukkig. Die Here het deur wysheid die aarde gegrond en deur verstand die hemele vasgestel. Deur sy kennis het die watervloede oopgebreek en het die wolke dou gedrup. Ons dien 'n lewende God. Ons dien 'n God wat die heelal in sy hande hou. Wat vir ons sê, leef vir my. Gee jouself oor. Die Here sal jou nooit begewe en nooit verlaat nie. Die kruis is wel dwaasheid vir die wie verlore gaan. Vir ons is dit die krag van God. Amen. Vader, baie dankie vanaand vir die woord. Dankie Here dat ons vanaand hierdie bemoediging kan ontvang om te weet my God, U is altyd in beheer. Niks is vir U onmoontlik nie. Here Jesus, dankie vir dit wat U vir ons aan daai kruis gedoen het. Here, soms vergeet ons hierdie dinge, soms maak dit nie vir ons sin nie. Maar Here, ons is ons hele wese, ons hele lewe verskuldig aan U. Here, help ons deur die krag van die Heilige Gees, dat ons vry sal lewe, die oog gefestig op Jesus, die volëinder van die geloof. Heilige Gees, lei ons, leer ons, dat ons die krag van God ook in ons lewe sal beleef, deur geloof in wat Christus vir ons gedoen het aan die kruis. Vader, ek wil bid dat U die woorde op ons hart sal seën. Heilige Gees, dat hierdie naprediker sal wees van hierdie woord. Dat hierdie woord op vrugbare grond sal val. Seën dit vanaand in Jesus naam. Amen.